Johannes 17 vers 5. En nou, Vader, verheerlik my by Uself met die heerlikheid wat ek by U gehad het voordat die wêreld was. Soos Jesus is ons deel van die Christus liggaam deur sy toedoen. Wat verhoed ons om gelowig soos Jesus dieselfde van ons hemelse Vader te bid en te vra? Die rede hoekom baie nie hierdie versoek kan bid, is omrede daar min of geen moeite gemaak word in gelowige toewyding aan Vader. Maar indien jy kan glo dat God jou Vader ook is, soos hy dit ook van Jesus die Christus is, bid hierdie gebed gelowig en afwagtend saam met my. Hemelse Vader, in Jesus naam, verheerlik my by Uself met die heerlikheid wat ek in Christus by U gehad het voordat die wêreld was. Dankie, Vader.